Nou, die Janie en Koosie was verschrikkelijk dom geweest. Nou sit gesels hulle twee se twee vaders met mekaar. Nou sê Jannie se pa vir Koosie se pa. Hy sê, neef, weet jy, as hierdie Jannie van my nie 'n mens was nie, dan was hy wragtig 'n Bobbejaan. Maar ook 'n baie gemiddelde een. Hy sê vreeslik dom. Koosie se pa sê, maar broer, jy's nou ondankbaar, is jy klaar oor Jannie? Hy sê, het jy al van my Koosie notisie geneem? Daar is 'n straf. Jannie se pa sê, maar man, het kan nie wees nie, ek het die kind nog altyd aangesien as intelligent. Hy sê, weet jy, ek is skaam om met hierdie Jannie van my oor die straat te stap. Hy sê, want al die mense wat my van 200 tree vanaf sien loop met die kind daar oor die straat, kan sien ek loop daar met 'n ding wat nie op 'n straat losgelaat behoort. Hy sê, wragtig, vreeslik dom. Hy sê, al die mense sal my daar verdink as onhebbelik onnoosel. Hy sê, die fout lê altyd by sy ma. Koosie se pa sê, jong, as Koosie nie 'n mens was nie, wonder ek of hy die vlek van 'n Bobbejaan gehaal het. Hy sê, waar die fout vandaan kom, weet ek nie, maar ek ken selfs nie sy ma so. Jannie se pa sê, maar moet nou nie laat ons twee sit en stry oor die twee kinders nie. Hy sê, wag, laat ek jou liewerster maar wys. Hy roep, hy sê, Janne, kom hier. Jannie kom daar, hy sê, ja, pa. Sy pa sê, luister, loop hier om na oom Gert toe, dan gaan kyk jy of ek daar is, dan kom sê jy vir my. Hy sê, ja, pa, en hy loop. Koosie se pa sê, maar man, dit is nie dom nie. Hy sê, kyk, hy weet om mee te begin wie ou Gert is. Hy weet waar ou Gert bly. Hy weet hy moet syn toe loop en hy weet hy moet terugkom en hy weet ook nog hy moet loop soek na 'n ding, al is dit na jou. Hy sê, die kind is regtig dom. Hy sê, wag, laat ek jou wys. Hy roep, hy sê, Koosie, kom hier. Koosie, kom daar. Hy sê, ja, pa. Sê, pa, sê, luister. Hy sê, kyk. Hy sê, vat hierdie 5 cent. Hy sê, nou loop jy hier af na die Portugees toe by die groentewinkel, dan gaan koop jy vir pa daar een draadloos, dan bring jy hom hier. Hy sê, ja, pa, en hy vat die 5 cent en hy loop. Jannie se pa sê, maar man, dit lyk vir my slim. Hy sê, kyk, die kind weet, hy kan nie die ding loop haal sonder om te betaal nie, hy verstaan al verkoop. Hy weet, hy moet die geld vat, hy kry die ding en hy betaal daarvoor. Hy weet, hy moet hom by 'n winkel koop, al is dit by die groentewinkel, maar dis 'n plek van die handel, is 'n sake onderneming, dit nie. Dan weet, hy moet hy hom hierna toe bring. Nou ja, so sit die twee nou om wag om te kyk wat gebeur. Buite by die hek kry die twee seentjies mekaar. Jannie sê vir Koosie, ja, weet jy, om daar 'n dom pa te hê. Hy sê, weet jy, is my pa nie 'n mens was nie, was hy 'n donderse Bobbejaan. Hy sê, weet jy, ek is skaam om saam met my pa oor die straat te staan. Hy sê, want al die mense wat my saam met hom oor die straat sien staan, moet dink, as hy so lyk, hoe moet ek lyk wat sy kind is? Koosie sê, maar man, jy's ondankbaar. Hy sê, ek het nog altyd gedink, jou pa is 'n slim oom. Hy sê, my pa, as jy 'n esel op 2 bene wil sien, dis my pa. Jannie sê, man, moet nou nie laat ons twee staan en stry met mekaar. Hy sê, wag, laat ek jou nou maar liewerster wys.
Hy sê hy, nou toe hy my daar roep, hy sê, stuur hy my hier om na oom Gert toe om te gaan kyk of hy nie daar is nie. Hy sê die ou bloody fool, hy sit langs die telefoon, hoekom bel hy? Koosie sê, maar man, dit klink nie vir my dom nie. Hy sê, kyk, jou pa het nou in die oomblik die telefoon vergeet. Toe roep hy jou nou. Hy sê, maar hy daarom geweet hy met jou stuur na een plek toe. Dis oom Gert, net geweet, ry kan jy nie sien toe nie, jy het nie een licens nie, jy moet loop. En jy moet daarna een ding gaan soek, al is het dan na hom. Hy sê, dit klink nie vir my dom nie. Hy sê, maar vat nou my pa. Hy sê, hy gee my nou hierdie 5 cent om vir hom by die porre, by die groentewinkel draadloos te loop koop. Hy sê, wragtig die watersoort.